Welkom bij de Afrikaanse uitzending van Agape Christen Center. Dank je dat u ingeskakel het. Mag u een ware belevenis met die Heere hê terwijl ons vanochtend saam tyd deurbring. Indien dit die eerste keer is wat u bij een van ons uitzendings inskakel, of als u nog niet deel is van ons gemeente nie, en u wil meer inlichting hê oor hoe om met ons in aanraking te komen, sien gerus ons kontakbesonderhede wat ons aan die einde van die program aan u gaan deurgee. Bly gerus ingeskakel vir die boodskap. Goeiemôre Agape familie, so goed om weer met julle kontak te maak, met julle te gesels oor dit wat die Here op my hart geplaas het. Ek wil ook vir die ander mense baie welkom sê wat ook vriende van is en wat dalk nie deel van die Agape familie is nie. Baie welkom. Ek hoop die Here gaan u vanmôre met u praat en inspireer dat u werklik waar sal beleef en ervaar dat ons is meer as oorwinnaars deur Christus Jesus. Kom ons bid net saam en dan gaan ek die woord met u deel. Baie dankie onze Vader, laat ons vanmorgen naar die troon van genade kan komen met vrijmoedigheid. Deur die bloed van Jesus Christus, dankie dat ons versoen is met die Vader, dat ons vrede met u het, as gevolg van die bloed van Jesus Christus, en dat ons daar geen vijandskap meer is nie. En Vader, daarom is het so lekker om naar u toe te komen. En ons wil bid en vra, Heilige Gees, dat u met ons sal praat, dat u ons sal lei, zodat ons die Vaders hart sal hoor. Ons prijs en eer u daarvoor, Vader, in naam van Jesus Christus. Amen. Ek wil vanmorgen met u praat, ek gaan weer terug aan die ou skrif, want dis die skrif, dis die kernskrif wat ek ervaar die Heer met ons deel, my deel wat ek met u wil deel, en dit is uit Romeine 12 vers 2, waar Paulus die volgende skryf. Hy sê, en word nie aan hierdie wereld gelijkvormig nie, maar word verander deur vernieuwing van julle gemoed, zodat jy kan beproef wat die goeie en welgevallige en volmaakte wil van God is. Ek beleef, en hoe kom ek met dit deel? Ek beleef so op aanslag op ons siel, op ons denken. Ek beleef het persoonlijk, en daarom deel ek met u. Daar is so'n geweldige aanslag op ons denken, op die siel van die mens. En ons moet paraat wees, nie net op die siel, nie, ek denk op alle facetten, op alle vlakken, is daar aanslag, maar vooral dan op ons siel. En natuurlijk die twee dinge is die woord, en dis die twee goed wat ek met u wil praat. Dat is een geweldige aanslag op die woord van God. En ek wil hê, dit wat ek deel vanmorgen wil ek hê, ons paraat sal wees. Wanneer die aanslag kom, dat het staande sal bly. Nou, Paulus sê in Romeine 12 vers 2, hy sê, word nie aan hierdie wereld gevormig nie. En die enigste manier hoe ons dit kan doen is, die ons denken te vernieuwen, maar word verander door die vernieuwing van ons denken. Ons begin anders dink. En dat is baie situasie. Ek denk nie, dit is een eenmalige proces. Dit is een proces. Ek het jare terug, het ek dinge gedink wat sê, Heere, hoekom doen hierdie goed? En ek moest my denken verander om te weet, dit is die God wat dit doen nie. En dit het tyd vir my gevat om dit te doen. En die oomblik as ek my, toe ek my denken verander, raai wat, is God een ander God vir my gewees. Nie omdat hy verander het nie, omdat ek hom anders te gesien het. As jy denk en glo, God doen slechte goed oor jou, vir jou en teen jou, raai wat, dis wat jy gaan beleef en ervaar, en dis nie waar nie. Want God is nie ons vijand nie. Die skrif wat die Here, wat ek met u ook gedeel het, is Romeine 8 vers 31, waar hy sê, God is vir ons en nie teen ons nie. En baie keer sê ons goed, asof God teen ons is, asof God ons vijand is, is nie waar nie. God sê, hy is vir ons en nooit teen ons nie. Die ander skrifgedeelte wat ek ook met u gedeeld was, uit Efesiërs 2 vers 10, waar hy sê, hy het goeie planne vir u beplan. En God die Vaders hart, is daar goeie planne vir my en vir jou. Hy het voorbereid, sê, en ek in die skrif lees, wat hy lang al voorbereid, en hy wil hy ons daarom wandel. En die laaste skrifgedeelte wat ek met u net wil opsom, is Kolossense 3 vers 1 tot 3, waar hy sê, ons besoek die ding wat daar bo is,
Ons bedink wat wel boe is. En dit is precies die teenoorgestelde wat die wereld wil doen. Die wereld wil hê, ons moet vastgevang word in omstandighede rondom ons. Realiteite, omstandighede wat sleg en negatief is. En raai wat, dit is die goed wat ons aftrek. En daarom sê Paulus in Kolossense, luister hier, ons bedink wat daar boe is. Soek die dinge daar boe. En die enigste manier ons dit gaan doen, as ons sê, Here, ek gaan my kop verander. Ek gaan my siel verander. Ek gaan anders te dink. Ek gaan hoor wat die woord sê. En as die woord sê, jy is vir my nie teen my nie, dan gaan ek dus glo. Maak die saak wat omstandighede sê nie. Maak die saak wat gebeur nie. Jy sê in die woord, jy is vir my en nie teen my. En jy het goeie planne vir my. En my boete en sisse, ek wil hê dat dit ons denke sal wees. Ons begin anders te dink. Is my baie sleg as ek koerant lees of op die TV hoor van Christene wat sê, ja, die Here het hierdie slegte ding en daai slegte ding oor 'n lewe gebring. Ek weet nie, ek kan nie daarmee saamstem nie. Soos wat ek die woord verstaan, is God vir ons en nie teen ons nie. Nou die skrif wat ek gaan aanhaal is, vanmorgen wil ek weer die skrif aanhaal, ek gaan dit vir jy lees in Romeine 8 vers 31 en in 37. Ek wil vir jy lees, want dit net vir my weer niet oopgegaan, en dis wat ek met u wil deel. Hy sê dan in vers 31, hy sê, wat sal ons vir al hierdie dinge sê? Soos rondom ons kyk, wat sal ons vir al hierdie dinge sê? Ons gaan sê, God is vir ons, en God is nie teen ons nie. Hy sê, as God dan vir ons is, wie kan teen ons wees? Wat belangrik is wat hy sê, as God vir ons is, wie kan teen ons wees? Met ander woorde, wat Paulus hier sê is, God is vir ons, maar daar is verseker iemand teen ons. En dis die God nie. God is vir ons. Wie kan teen ons wees? En dan wil ek lees uit vers 37, nog steeds uit Romeine 8, vers 37, hy sê, maar in al hierdie dinge is ons meer as oorwinnaars, deur hom wat ons lief gehad het. In al hierdie dinge is ons meer as oorwinnaar. Nou, wat is die ding as oorwinnaar? As ons praat vir oorwinning, of vir my en teen my, dit praat van, luister die ex in een, of in een sport. As daar twee spanne is, dan is die ene oorwinnaar iemand verloor, of daar is gelijk op uitslag. Of in een wedloop, is daar iemand wat gaan oorwin. Nou, Paulus praat hier van, daar is een oorwinnaar. En ek glo nie, hy praat van een sport nie, of een competitie nie. Paulus praat van een oorlog. Ek denk nie, ons onthou dit altyd nie, dat Paulus praat van, luister hier, daar is een oorlog en ons betrokken in dit. En ons gaan dit lees vandag. En hy sê hier, God is saam met ons in die span. Hy is ons bevelvoeder. En nummer 2 sê hy, maar jylle gaan wen. Hoekom? Want God is aan ons kant. Amazing. En dit is my baie goed om dit vir met u te doen, om te sê, onthou, ons is nie, en ek gaan later weer daarna verwijs, ons is nie een plesierboot, die prentjie wat ek kry, ons is nie een plesierboot op hierdie aarde nie. Ons is een oorlogsvaartuig, wat gereed is vir oorlog. En net dit is nie, wat nie gereed is vir oorlog nie, maar die oorlog gewen het. Hoekom? Want God is aan ons kant. Baie keer gebeur dinge rondom ons, en met ons, en dan wonder ons hoekom. Ons moet verstaan. Ons moet verstaan, ons is in een oorlog. Ons moet verstaan dat dinge mense teen ons wees. En Jesus het gesê, en ek gaan nie hierdie skrifte met u lees nie, ek gaan dalk een skrifgedeelte met u deel. Maar Jesus sê, luister, die wereld gaan ons haat. Ek gaan dalk net vir u lees in Johannes 15. Johannes 15 vers 18 tot 21. Hoor wat sê Jesus hier. Hy sê, as die wereld julle haat, moet julle weet dat hy my voor julle gehaat het. En dan sê hy, kom ek lees dit vir jy, dit is vers 18, hy sê, as die wereld jylle haat, moet jylle weet dat hy my voor jylle gehaat het. As jylle van die wereld was, sê die wereld sy eindom lief gehaat het. Maar omdat jylle nie van die wereld is nie, maar ek jylle uit die wereld uit verkies het, daarom haat die wereld jylle. Vers 20 sê, onthou die woord wat ek vir jylle gesê het, een diensknegt is nie groter as sy heer nie. As hulle my vervolg het, sal jylle ook vervolg. As hulle my woord bewaar het, sal hulle julle woord ook bewaar het. En nou sê hy in vers 21, hy sê in vers 21, maar al hierdie dinge sal hulle aan julle doen terwille van my naam, omdat hulle hom nie geken het wat my gestuur het nie. Baie, baie, baie interessant.
Jezus sê, luister, als die wereld jullie al luister, dis is vreemd nie, het my ook gehad. En Jezus sê, soos wat die wereld omgaat het, moet ons op die uitkijk wees, die wereld gaan ons haat. En wat is die uitstaande kenmerk wat hy hiervan praat? Hy sê, omdat hulle Jezus nie geken het nie. Daar is baie godsdienste, wat godsdienstig is, maar Jezus nie ken nie. Hy sê die eenskap gaan wees, omdat hulle die intieme verhouding met Jezus Christus het nie. Daarom sal hulle ons haat. Tja, dan gaan ek naar hoofdstuk 17, Johannes, nog steeds by Johannes, Johannes 17, vers 14, en ek het dit ook al vir jy gelees, maar ek wil het weer vir jy lees. Hy sê in Johannes 17, vers 14, hy sê, ek het hulle die woord gegee, en die wereld het hulle gehaat. Omdat hulle nie van die wereld is, net soos wat ek nie van die wereld is. Nie. En hier sê Jesus een belangrijk ding. Hy sê, omdat ons staan oor die woord, gaan die wereld ons ook haat. Ek wil vir jy verder lees, hy sê, vers 17, ek gaan nie alles sê, vers 17 sê, Heilig in die waarheid, die woord is die waarheid. Daar is een ding wat vaststaan, my boete en sissie, daar is baie opinies, daar is baie feite, daar is baie realiteite, maar daar is een waarheid, en dit is die woord van God. En hy sê, wanneer ons op, gaan staan op die woord van God, dan gaan mens ons haat. En nou sê, dis vers 17, en nou vers 18 sê, soos hy my gestuur het in die wereld, het ek hulle ook in die wereld ingestuur. Met ander woorde, wat die Heere sê, soos wat hy in die wereld ingestuur is door die Vader, en gedoen het wat die Vader behaag het, het die mens al om gehad, dit het sy dood gekos. En nou sê hy, luister, die mense gaan julle ook gehad. Maar ek stuur julle in die wereld in. Hoekom? Want hy het ons voorbij, hy het alles in ons geplaas. Luister mooi. Hy het alles binnen ons geplaas, zodat ons meer als oorwinnaars kan wees. My boetie sissie, Christus het my en vir jou toegerus, met al die nodige toerusting, zodat ons in hierdie wereld, in hierdie situatie, in hierdie lockdown, in hierdie tijd van ziekte, het God alles in ons geplaas, zodat ons meer als oorwinnaars sal wees. En ek dink ons besef dit altyd. En dis ook om Paulus praat van ons denken vernieuwen. Ek en jy begin anders dink. Ons weet wie ons is en ek gaan nie nou daarover praat, ek gaan later daar bietjie daarover praat. Die autoriteit van een Christen. Maar ek en jy besef wie ons is. En in ons is ingebou alles wat nodig is om meer as oorwinnaars te wees die de aanslag van die vijand. Hierdie aanslag, ek het gesê, hierdie aanslag geloof is baie sterk op ons siel, op ons kopgedeelte. Maar die aanslag is nie net op ons siel nie. Die aanslag is op jou ons totale menswees. Lichaam, siel en geest. Ek weet, ons geest is wederbaar, volmaak wederbaar. Maar die aanslag, geloof ek vooral, is eers op ons kop. Hierdie gedeelte. En wanneer ons hier toelaat, dat die vijand ons deur leens en sy liste verlei, raai wat, dan maak dit ons oop vir die ander aanslag van die vijand. Die eerst dit geloof ek, ons kop, en daarom het Jesus sê, luister nie, ons bedink wat daar, Paulus sê, ons bedink wat daar bo is. Ons denken vernieuwe. Ons moet anders te dink. As ons het vernieuwe, dan sal ons ervaar die goeie, welgevallige en volmaakte wil van God. Wanneer ek anders te begin kyk, wanneer ek anders te dink oor wie God my vader is, en wie ek is, raai wat, dan gaan ek die goeie en volmaakte wil van my vader, gaan ek begin beleef. En dis die uitdaging wat ons het. Ek het vir jy gesê, ek geloof, die aanslag, vooral, is op die kop. Daar is een geweldige aanslag op die woord. Geweldige aanslag op die woord. Slim mense, met dik brille, wat twyfel saai oor die woord van God, die echtheid van God, die woord van God. En net een klein saaikie van twyfel wat in ons inkom, maak dit oop, sodat ons meer sal begin twyfel oor, is die woord waar? Kan ons die woord glo? My boetie en sissie, slim mense met dik brille, soos ek sê, begin twyfel saai oor, is die woord eg? Moenie daai aas vat nie, moenie toelaat, laat daai twyfel in die hart inkom nie, want as die eerste twyfel in die hart ingekom het, raai wat, dan is die volgende twyfel makkelijk, en dit is nie lang nie, dan val ons, dan gaan ons sê,
Bijbel is nie waar nie. Daar's mense wat hulle doel is om die woord af te breek, die geloofwaardigheid van die woord in twyfel te bring. En as ons dit gaan toelaat, luister jy, is voorbij. Is voorbij. Jy gaan vind, jy gaan al minder die woord lees, jy gaan al minder geloof wat in die woord staan. Dis wat die eerste wat belangrijk is. Die tweede ding is natuurlijk die duivelse strategie, geloof ek, deur communicatie, deur met ons te praat, veroorzaak deur ons denken aan te val, veroorzaak jy laat daar twyfel kom. En ons sien het van die begin af, van die tuin van Eden, by Adam en Eva, wat was die vijandse strategie? Hy het net vir Eva gesê, het God gesê. Met andere woorde, is dit waar? Is die woord waar? Dit wat die vader vir jou gesê het, is dit waar Eva? En toe sy twyfel, het sy geval. Ons weet ook dat dit gebeur met Jesus. Jesus is ook, die vijand het Jesus ook versoek. En toe op versoek in die woestijn, wat het Jesus sê? Hy sê, daar staan geskryf. Jesus het gestaan op die woord, want dit is die waarheid. My boete en sissie, daar gaan geweldige, geweldige aanslag wees in hierdie tyd op die woord van God en op jou kop, op jou siel. As jy gaan toelaat, laat die vijand jou denken aanval en jy jou denken nie vernieuwen nie. As jy die vijand kan toelaat, ons gaan dink en praat soos die wereld, raai wat, dan gaan ons die volheid wat God vir ons het, beplan het, gestoor het, gaan ons nie beerwe nie. Ons gaan dit nie in besit neem. En daarom is my versoek, my gebed, my boete en sissie, pas jou kop op. Het anders te dink. Laat toe, laat God deur sy gees jou sal help, laat jy, ons moet ons denken vernieuwe. Ons moet Heilige Gees vra om ons te help. Heilige Gees, help my, laat ek my denken sal vernieuwe. Laat ek sal bedink wat daar bo is en nie op die aarde nie. Die wereld, Sampie het dit ook so mooi hierdie sondag gesê, die wereld skreeuw. Hierdie wereld met sy boosheid skreeuw teen die Christen, teen die denken van die Christen. En ek en jy moet nie toelaat, laat die wereld ons mislei en verlei nie. Die Bijbel praat van die vijand het sy liste, hy val ons met sy liste aan. En ek en jy moet nie toelaat, laat hy dit doen nie. Ons het toelaat, dat die Heilige Gees ons denken sy help, dat ons dit vernieuwe, dat ons bedink wat daar bo is en nie op die aarde is nie. Ek wil twee skrifgedeeltes wat ek met julle wil deel. Die ene is die Oud Testament en dan gaan ek terugkom in die Nuwe Testament. Maar die val die Oud Testament, hierdie skrif het baie met my gepraat. En ek wil met u deel en dit is Joshua. Joshua 1 wat ek vir u wil lees, wat my gepraat het. En dit is een lang stukkie, maar ek kan het net gauw vir u lees en dan gaan ek vir u sê wat ek ervaar die Here daai het sê. Ek gaan vir u lees uit Joshua 1. Vanaf vers 2, vanaf 2 tot 6, die volgende is Joshua 1, vanaf vers 2, hy sê, my knegt Moses is dood, maak jou dan klaar, trek deur hierdie Jordaan, jy en die hele volk, na die land wat ek aan hulle, die kind van Israel sal gee. Elke plek waar jou voetsole sal trap, dit gee ek aan julle, soos wat ek aan Moses gespreek het. Met andere woorde, hierdie twee skrifgedeeltes, wat God met Moses, met Joshua praat, sê, luister hier, trek deur, dis julle land, ek het dit vir julle gegee, hoor wat sê in vers 5 en 6, ek gaan nie vir julle lees, in vers 5 en 6, hy sê, niemand sal voor julle stand hou nie, al die dae van jou leven nie, wat een belofte, Jesus sê vir Joshua, niemand sal voor jou stand hou, al die dae van jou leven nie, soos ek met Moses gewees het, so sal ek met jou wees. Ek sal jou nie begewe en jou nie verlaat nie. Vers 6 sê die volgende, hy sê, wees sterk en volmoed, want jy sal hierdie volk die land laat beerwe, wat ek hulle vaders met die eed beloof het, om aan hulle te gee. Met wanneer hierdie eerste verse wat ek vir u gelees het, sê God vir Joshua, luister hier Joshua, dit is joune, Kanaan is jou, ek dit beloof aan jou, jy gaan dit beerwe, oorals van jou voetstap, gaan, dis jou nou. Maar dis ongelukkig nie waar jy stop nie. Baie keer stop ons by hier beloftes wat die Here sê, en dan besef ons nie, maar luister, wat is die volgende? Kom, ek lees vir die volgende vers, ek kan ook nie alles vir lees nie, van vers 7, kom ons begin weer vers 6,
want dat is woorden wat geweldig belangrijk is. Vers 6, 7 en 9, denk ik, tot bij 10 gaan ik lees. Hij sê, die begin, hy sê, wees sterk en volmoed. Dus vers 6, ek gaan vir jy lees vers 7. Wees net baie sterk en volmoed, om nauwgezet te handel volgens die hele wet wat Moses, my knecht, jou beveel het. Wijk nie daarvan rechts of links af nie, zodat jy met je goede gevolg kan handel, ooral waar jy mag gaan. Vers 8, hierdie wetboek mag nie uit jou mond wijk nie, maar bepeins dit dag en nacht, zodat jy nauwgezet kan handel volgens alles wat daarin geschreven staan. Want dan zal jij in jou weer voorspoedig wees en dan zal jij met goede gevolgen handelen. Vers 9. Het ek jou nie beveel nie, wees sterk en volmoed. Wees nie bevrees of verskrik nie, want die Heere jou God is met jou oor waar jy gaan. Die goed wat ek hier hoor, belangrike goed is, God sê, wees baie sterk. In drie verse sê, hy sê begin eers, hy sê wees sterk en volmoed. Dan die volgende vers sê, wees net baie sterk en volmoed. En dan die derde vers sê, het ek jou nie beveel nie, wees sterk en volmoed. Met ander woorde, God sê vir jou, sê, jy gaan die land in, dis jou na, maar dat is een ding van jou kant af. Jy gaan baie sterk moet wees. En dan sê, wat moet hy doen? Hy sê, moet nie wegwijk van die wet nie. Moet nie links of rechts van die wet gaan nie. Dit wat Moses jou beveel, hou dit. Hy sê, bepeins dit dag en nacht. My boetie en sissie, ek het gesê, ons is in 'n oorlog. Die oorwinning is ons in. God beloof in sy woord, die oorwinning is myn en jou. Met ander ons weet wat gaan die uitslag wees. Die uitslag gaan wees, ons gaan meer as oorwinning wees op die einde. Ons kan die oorlog nie verloor nie. Maar, wat hy vra is, ons gaan sterk wees. Hy sê nie, het gaan in ons skote val nie, hy sê ons moet sterk wees. En die ding wat hy vir Joshua gesê het, hy het gesê, hou die woord, bly op die woord. My boete en sê, nie fysies den geboeie nie, maar die woord. Die enigste manier vir my en vir jou om staande te bly, bly by die woord. Mense gaan twyfel saai, familie, vriende, goeie vriende van my, het geval as gevolg van die verleiding wat gekom het. Die aanslag op die woord. Ons kan nie toelaat nie. As ons gaan afwijk van die woord, as daar twyfel gaan kom in ons harte, oor die woord van God, raai wat, dan is het voorbij. Dan gaan ons die oorlog verloor. Jy gaan die oorlog verloor. Maar wat God vir Joshua gesê, luister, ek gee die land vir jou. Dis jou nou. Vir jou en jou en die volk. Maar een ding moet is seker, om sterk staan. Sterk staan, nommer 1. Nommer 2, bly by die woord, bepeins dit dag en nacht, moet dit daarvan wijk nie. En dis die dinge wat ons staande gaan hou. Die tweede skrifgedeelte wat ek vir jy wil lees, is in die Nieuwe Testament, en dis ook bekend, maar ek wil graag dit vir jy lees, want dit is van toepassing nou. En dis Efesiërs 6, vanaf vers 10 af, en ons weet, dit gaan oor wapenrusting, maar ek wil, en ek gaan nie alles vir jy lees nie, jy kan het self gaan lees, maar dat is verse wat my gepraat het, wat ek met jy wil deel, in hierdie tyd, want het rechtig dol gaan om ons, in hierdie 2,5 maande, wat het nou die lockdown was, excuus vir die Afrikaanse woord, maar waar ons nie kon beweeg het, waar ons wil nie, raai wat, die aanslag was geweldig, myself, my fysische lichaam, financieel, verhoudings, al daai goed, het plaasgevind in hierdie goed. En dan sê die Heer, die enigste manier om staande gaan bly is om vasthou in die woord. Vasthou in die woord. En om te besef, ek moet my kop reg om te sê, Heer, dankie is vir my. U is nie die een wat my wil vernietig nie. U is nie die een wat al hierdie goed teen my bring nie. U is vir my, nie teen my nie. Ek moet die hele tyd, moet ek hierdie ding op die pijn sê. Ek lees vir jy uit Efesiërs 6 van die vers 10. Ek lees ook uit, ek lees uit die lewende Bybel. Prachtig hoe hy dit sê. Ek wil dit daaruit vir jy lees. En dit is Efesiërs 6 dan, van die vers 10. Hoor wat sê in hierdie vertaal. Hy sê, daar is nog een ding wat ek vir julle wil sê. Paulus sê, nou skryf van die gemeente van Efese, en dan sê hy, luister, hier is een belangrike ding wat ek vir julle wil sê. Nou hoor ons wat sê, hy sê, julle moet sterk wees, klink soos Joshua.
Wat, Joshua, wat God voor Joshua gesê het, hier sê Paulus dit vir die gemeente in Ephesus. Hy sê, julle moet sterk wees, maar die kracht kom van die Here wat al die dinge, ach, want al die mag behoort aan hom. Ek gaan dit weer vir lees. Hy sê, julle moet sterk wees, maar die kracht kom van die Here want al die mag behoort aan hom. Sjo, my afhankelijkheid van die Here. Sampie het dit ook mooi weer gesê sondag. Ons kan het nie maak op ons eie nie. Ons is afhankelijk van hom. Ons moet sterk wees, maar ons self het ons dit nie. Ons kracht kom van die Here. Ons kracht kom deur die Heilige Gees, wat ons helper is, wat binnen ons woon, wat ons wil help, dat ons meer as oorwinnaar sal wees. My boetie en sissie, ons kan het nie maak. As ons nie die Here aan ons kant het, het ons moeilikheid. As jy nie gaan staat maak op die Here se kracht nie, gaan jy het nie maak nie. Praat met Christene, ons gaan het nie maak nie. En daarom is belangrijk om te besef, die Here geef ons die kracht, en die bron wat ons kracht is, is die Heilige Gees. Ek lees vir, dit is vers 11, 18 gewees, vers 11. Hy sê, trek die hele geveggerusting aan, wat God julle gegee het, dan sal nie deur die slinkse planne van die duivel oorwin word nie. Die duivel het slinkse planne, hy het skelmstreek, hy is achteraf. Die duivel het planne om my en vir jou aan te val, om ons te oorwin. En nou sê Paulus, hy sê, as jy die volle wapenrusting gaan aantrek, raai wat, gaan hy niks kan regkry met sy plan nie. Ek lees vers 12, hy sê, daar is 'n oorlog aan die gang en ons geveg, daar is 'n oorlog aan die gang en ons veg ook daarin. Hoho, ek het vroeger gesê, daar is 'n oorlog aan die gang. My boetie en sissie, jy is nie op 'n plesierbootjie nie, jy is in 'n oorlog. As jy nie besef het nie, raai wat, die lewe is besig om by jou verby te gaan, en jy besef nie wat aangaan nie. Paulus sê, daar is 'n oorlog aan die gang, en ons veg ook daarin. Maar die vyand met wie ons te doen het, is nie 'n mens nie. Ons veg teen ons sigbare engele van die engele van Satan, en teen sy magte, wat in hierdie donker tyd waarin ons lewe, die wêreld oorheers. Die heerser van hierdie wêreld is die duivel met sy magte. Hy sê, hulle is bose geeste wat van buite die aarde afkom. Nou sê die volgende, hy sê, gebruik dan al die wapens wat God aan julle, aan ons gegee het, sodat julle kan verdedig as julle aangeval word. En as die geveg verby is, sal nog onoorwonde wees. Met andere woorde, Paulus sê, God het vir ons wapens gegee, sodat ons al die aanslag van die bose sal oorwin. Ek gaan na vers 16 toe. Ek gaan nie die hele wapenuitrusting gaan praat nie. Hy praat, het is geweldig belangrijk dat ons dit sal aantrek, maar ek wil focus val dan op 2. En dit is vers 16 en 17. Hy sê in vers 16, hy sê die belangrijkste van alles is die vertrouwe op God, want dit is die skild waarmee julle al die brandepyle kan keer wat die Satan op julle afskiet. Ek gaan dit weer vir u lees. Paulus spesifiseer hier een. Hy sê die wapens is geweldig belangrijk. Hy sê maar, hey, hier is een belangrike een. Een van die belangrijkste wapens, wat is dit? Hy sê, die belangrijkste van alles wat die is die vertrouwe op God, want dit is die skild waarmee julle al die brandepyle kan keer wat Satan op julle skiet. Geweldig belangrijk is ons geloof en ons vertrouwe op God. Hy sê, dis die skuld. En wanneer ons die geloof in ons hart het, die geloof en vertrouwe op God het, dan sê, hy sê nie sommige nie. Hy sê, wanneer ons die skuld, wat die geloof is in God, as ons dit het, sal ons al die planne van die vijand afweer. Ek gaan weer vir jou lees. Hy sê, die belangrijkste van alles is die vertrouwe op God. Want dit is die skuld waarmee julle al die brandende pijle kan keer wat Satan op julle afskiet. Ek het vir julle vroeger gesê,
God toe hy ons gered het, hy het ons geskep om meer als oorwinnaars in alle situaties te wees. Hier sê hy, wanneer ons die skuld van geloof het, soos elke brandende pijl wat die vijand skiet op ons, sal ons afweer. En somtijds gebeur het nie, somtijds word ons verwond, somtijds gaan ons deur diep krisisse. En die vraag wat ek vraag is, is dit nie dalk omdat ons ons geloof en vertrou op God verloor het nie? Is dit nie dalk omdat ons ons oog weggevat het van God die Vader? Weggevat van die hemelse? Nie bedink het wat daarbo is nie, maar bedink het hier by aarde. Hy sê, wanneer ons die skuld van geloof het, sal ons elke brande pijl wat die vijand op ons skiet, sal ons afweer. My broer en sussie, daarom is het so belangrik, dat jy sal weet en sal besef, God is vir jou en nie teen jou nie. Hy is nie jou vijand. En sy plan vir ons, laat ons meer as oorwinnaars wees. Die laaste vers wat ek vir verlees, is dan vers 17. Hy sê, in vers 17, hy sê, die helm wat op julle kop, wat julle kop kan beskerm, is die redding. Die helm op ons kop is ons redding. My boete en sissie, ons kop gereed word. Daar is dinge wat ons bedink en bepeins, wat nie gereed is nie. Wat soos die wereld is. En daarom, kom ons bedink wat daarboe is. Kom ons vernieuw ons denken. Soet ons sal beleef. Ons het een goeie vader, en hy het goeie plannen vir ons. Ek gaan net weer vers 17 lees. Hy sê, die helm op julle kop kan, die helm wat julle kop kan beskerm, is die redding. En dan sê die volgende. En die swaard wat die Heilige Gees julle gee, is die woord van God. Die swaard wat die Heilige Gees vir ons gee, is die woord van God. As ons die aanslag van die vijand wil vernietig, dan is dit die woord van God. My broer en sussie, ons moet die woord van God nie net ken nie. Ons moet in verhouding met Jesus Christus, moet ons die woord ken. En ons moet staan op die woord. Die woord is betrouwbaar. En ek en jy, as ons die aanslag, die liste van die vijand wil oorwin, raai wat, twee goed meer sê, maar twee goed wat van belangrik is. Ons moet sterk wees. Die kracht is nie in ons nie, maar ons kracht is in God ons Vader. Die Heilige Gees wat ons weer. Nommer 1. Nommer 2, ons moet staan op die woord. Nommer 3, jy moet jou denken vernieuwe. Die enigste manier, hoe ons die volheid, die goeie plan wat God die Vader vir my en vir jou het, die enigste manier hoe ons gaan beleef en uitleef, gaan wees om anders te dink. Die oomblik as ek nie dink, gaan ek die volheid wat God vir my in stoor het, vir my beplan het, gaan ek ervaar en beleef en ek gaan het uitleef. Ons is in 'n oorlog. Ek sê nie, dit gaan nie makkelijk wees. Ek sê nie, dis nie wat ek sê nie. Ek sê, dis ook om nie, God ons waarskuw, ons sterk wees. Sterk staan in die Here. Ons vertrou om te hom wees. Maar ons besef, ons is meer as oorwinnaars. Dis wat Godse plan is vir ons. Kom ons bid saam. Dankie Hemelse Vader, laat U 'n goeie Vader is. Dat is een ding wat ons glo in ons harte en ons wil dit vanmorgen opnuut bely en verklaar. U is vir ons en nie teen ons nie. Ons is versoen met U. Ons is nie meer U vijande nie. Ons is meer goddeloos nie, maar ons is U kinders nou. Ons is erfgename van U koninkryk. Dit wat in U koninkryk is, dis ons erfborsie. En Vader, ons wil bid en vra, deur die Gees, help ons, laat ons dit soek, laat ons dit sal bedink. Vader, ek wil bid en vra, help ons, laat ons ons denke sal vernieuwe, laat ons sal besef, U is 'n goeie, baie goeie Vader, en U planne vir ons is goeie planne. Vader, ek wil bid en vra, help ons, laat ons die woord sal bepeins, dag en nacht, laat ons sal staan op die woord, wanneer die vijand met sy liste kom, slim mense kom met argumente teen die woord, Vader, laat ons sal kies om die woord te op die woord te staan, sal kies om die woord te geloof, Vader, dis my gebed vanmorgen, help ons, dat ons staande sal bly teen die liste van die vijand, en dat ons meer as oorwinnaars sal wees, ook in hierdie tyd. Dankie daarvoor, Vader, ons prys U, in naam van Jesus Christus. Amen. Baie dankie dat U na die woord geluister het. Ek hoop dit inspireer U, ek hoop dit bou U, en die aanslag gaan kom.
verseker gaan in hierdie tydperk aanslag gaan kom. Maar my broeder en sussie, God het jou gemaakt om meer as 'n oorwinnaar te wees. Staan vast, wees sterk, volmoed, bepeins die woord. God is met ons en nie teen ons nie. Tot ons weer sien. Dankie, tot ziens.